Baie welkom weer eens by vanaand se aanbieding. En kom ons bid saam voordat ons begin. Kom ons buig ons hoofde. Onse Vader wat in die hemel is, baie dankie vir die geleentheid om die woord te bestudeer. Die woord is nou vir ons geopen en ons pleit vir die invulling van die Heilige Gees. Om dit aan ons te openbaar. Mag U ons lei en mag ons vanavond weer een ontmoeting met Jesus hê. Ons is so lief vir U en ons sê vir U dankie in Jesus naam. Amen. So ouder gewoonte gaan ons so kortliks opsom. Jy het gesien vanavond se boekie voel daar 'n bietjie ligter en die tyd wat ons oorgegaan het, gaan ons miskien van het vanavond weer vir U probeer teruggee. Eerste profesie in Daniël hoofstuk 2 was die raam van die legkaart wat die wêreldse geskiedenis vooruitgesien het van die tyd wat Daniël in Babylon gekom het tot en met die wederkoms. Herhaal in Daniël 7 deur die 4 en later die 5de horing, die 4 diere. Dan in Daniël 8 het ons hierdie selfde profesie wat homself herhaal. Dis een van die maklikste profesieë om te vertolk, want die Bybel sê dit net soos dit is. Die ram is die koninkryk van die Meders en Perse. Die harige bok is Griekeland. So dis regtig 'n eenvoudige profesie. Dis hoekom ons hom gegee het om te kyk. En dan is daar die laaste horing weer, daai heidense en pauselike Rome wat ons bestudeer het. Ons het in die boek Openbaring gekyk na die sewe gemeentes en die sewe seels, as ook die sewe basyne. En dit pas nou alles in hierdie groot prentjie, soos wat hy openlik duideliker word en die geskiedenis van die wêreld vooruitsien. Onthou vir ons is meeste van hierdie reeds dinge wat plaasgevind het, maar deur die eeue heen, soos Christene en gelowiges die boek Openbaring en selfs Daniël bestudeer het, het dit vir hulle diep betekenis ingehou, want baie van hierdie goed is goed wat vir hulle nog moes gebeur. Môre aand kyk ons na die groot stryd, Openbaring 12, stryd tussen die draak en die vrou. Sulke baie mooi studie en is nog heel tyd daar gewees en ek dink dit gaan vir ons ook baie beteken. Maar vanaand kyk ons na God se oordeel bevestig deur 'n wêreldwye godsdienstige herlewing. Onthou ons het gepraat oor die oordeel en dat die oordeel begin het as die tweede fase van Jesus se hemelse bediening, net soos daar wat op aarde twee fases was. Daagliks het mense gegaan na die tabernakel eers en later na die tempel om hulle sondes te laat reinig. Een keer 'n jaar moes daardie sonde dus simbolies verwyder word. Dit was die oordeelsdag, die dag van Yom Kippur. En op dieselfde manier het Jesus met sy hemelvaart begin bedien en vir ons intree in die hemelse heiligdom wat Hebreërs van praat. Maar daar kom 'n dag wanneer die oordeel moet begin, wat volgens die profesie van Daniël hoofstuk 8 'n baie spesifieke datum is. So in Daniël 8 hoor ek 'n heilige sê Daniël, 'n heilige spreek, en 'n ander heilige het aan die een wat spreek gesê: "Hoe lank sal die gesig duur van die voortdurende offer en die ontsettende goddeloosheid?" Hy vra in wese: "Hoe lank sal die heiligdom sowel as die leer aan vertrapping oorgegee word?" En hy het vir my gesê, 2300 aandes en morgens, dan sal die heiligdom in sy regte staat herstel word. Hierdie is 'n profesie van 2300 jaar, die langste profesie in die Bybel, en terwyl die inligting nou begin duidelik word, is die hele omvang daarvan nog nie duidelik nie, want Daniël is geskok deur die vernietigingsmag van die antichrist. Hy druk dit ook so uit, hy sê, hy het flou geword. Teen die einde van die hoofstuk in vers 27 sê hy, hy was daalank siek, niemand het dit gemerk nie, maar hy het aangegaan met sy werk. En dit is so oorweldigend dit wat hy ervaar, dat hy eintlik nie behoorlik kan funksioneer nie.
En God kan ook niet al die inlichting vir hom gee, want het is klaar voor hom te veel om te hanteer. 13 jaar later, in hoofdstuk 9, bestudeer Daniel die profetie van Jeremia 25 vers 21, wat sê dat julle in ballingskap gaan wees vir 25 jaar. En nou roep hy hierdie profetie van 13 jaar van tevore, en hy wonder by homself, is het nou 70 jaar, is het 2300 jaar, gaan die Joodse volk vir ewig in ballingskap wees? Hy stoei met hierdie gedagtes, en hy begin bid, en hy vra, Here, help my om dit te verstaan. En dan belei hy die sondes van die volk, hy sê, hy weet ons is skuldig, en dan bid hy speciaal en hy sê, ek wil hierdie visioen verstaan, verwijsend na die een van Daniel 8. En God antwoord sy gebed door Gabriel te stuur, die engel Gabriel, toe hy begin bid, toe kom die opdracht, gaan, want hy is my geliefde knecht, en hy kom daaruit, en hy antwoord het nou door een ander visioen vir hom te gee, maar wat gekoppel is aan die visioen van Daniel 8. Want Daniel 8 sê eintlik tot dusver niks, maar Daniel 9 gee nou 13 jaar later die inlichting wat nodig is om Daniel 8 te verstaan. So die doel van die 70 week profetie was om die begindatum van die 2300 jaar profetie vast te stel. Want kom ons sê, mens bestudeer net Daniel 8, as geen manier jy kan een begindatum bepaal. Dit is net nie daar nie. Tweedens, om die toekomst van die Joodse volk bekend te maak. Derdens, om tyd vir Messias' verskyning en sy verbond met die Joodse volk bekend te maak. Vierdens, die vervulling van die 70 weke profetie sou dien as 'n waarborg, dat die 2300 aandes en morgens profetie ook waar sou wees. Laastens, om die tyd bekend te maak wanneer God se oordeel sou begin. So om dit vir die visueel uit te beeld, ons het die 2300 aandes en morgens, wat begin het in die jaar 457, saam met die 490 jaar profetie. Hierdie datum, soos ons vir die gewys het, is vast, dis onbetwisbaar, as gevolg van al die goed wat in daardie tyd gebeur het. En dit word verdeel in 7 7-tallen of 49 jaar, wat het gevat het om die tempel in Jerusalem te herbou, plus een additionele 62 7-tallen, wat ons vat, sê die Bybel, tot op een gesalfde Messias. Dan weer in Lukas 3 het ons gelees, weer ondubbelsinnig, 6 verskillende beskrywings van Jesus' doop, en sy doop word ook na verwys as 'n salwing. Hy self sê die tyd is vervul. So 27 na Christus is die tyd wat Jesus' aardse bediening begin. En dan was daar die moeilike gedeelte, daar die laaste jaar, of 7 jaar, die laaste week. En het sê tot dusver was die profetie chronologisch opeenvolgend, en daar is dus nie een rede waarom dat tussen die 69ste en die 70ste week een gaping moes wees. Hulle volg op mekaar. Maar dit sê, hy sal in die middel van die week slagoffer en spysoffer laat op, hy sal een sterk verbond sluit. En die vraag is, is dit die antichrist of is dit die Messias? Wel, die hele profetie handel oor die Messias tot dusver, so die context laat het so lyk. Verbondsterminologie word nooit gekoppel aan die antichrist of sataniese magte nie, dis altyd God en sy verbond wat hy met ons maak. Maar dan is daar die interne bewyse wat bietjie technisch geraak het oor die parallelle in Daniel 9 vers 26 en 27. Eerste gedeelte wat ooreenstem, tweede gedeelte wat ooreenstem, wat wys dat het eintlik was, was dit die Messias gewees. En daar die tydperk van genade kom tot die einde toe die Joodse volk nie net hulle woede op Jesus uithaal, maar ook op sy kinders met die dood in steniging van Stefanus. Die Joodse volk verloor die status as Godse uitverkore volk, maar kan nog in die aard van die saak as individue gered word. En dit word nou oorgedra aan geestelike Israel. En daarom sê dit byvoorbeeld, nie almal Paulus skryf, nie almal wat kinders van Abraham is, is uit Abraham. En baie ander sulke verse wat verwys na Godse moderne Israel, sy kinders, vandag. Hierdie tydperk eindig echter in profetie in 1844, om precies te wees, 22 Oktober 1844, toe Jesus die tweede fase van sy hemelse bediening begin en die finale oordeel begin. Die oordeel hoef nie 'n lang tydperk te wees, ons is nou al 100 en hoeveel jaar verby dit,
Want God in sy voorkennis weet wat elkeen gaan moet doen. Maar God is genadig. En dit sê dat wanneer hy kom, bring hy sy loon saam met hom om elkeen te vergeld soos sy werk sal wees. So dan moet dus voor die wederkoms, moet daar 'n oordeel plaasvind. Die oordeel is ook vir die wesens in die hemel om toegang te kry tot Godse besluite. Want onthou, Godse karakter is op die spel. Die groot stryd, soos jy sal sien, gaan oor Godse karakter en die vyand wat God aangekla het. En dis ook vir hulle onthalwe om te sien dat God is regverdig. Nou kom ons by, dit is so bietjie oorsigtelik, want gisteraansin was bietjie lank en technisch op een stadium, maar vanavond bestudeer ons Openbaring 10. En om weer net dit met u te deel, die perspektief tussen die 6de en die 7de seel, is daar een speciale insetsel, die verseeling, wat gevind word om Godse kinders wat in hierdie eindtyd leef te bemoedig, die verseeling. Tussen die 6de en die 7de bassein is daar twee speciale insetsels. Dit is hierdie hoofstuk wat ons nou bestudeer, as ook Openbaring 11 wat ons gestrand bestudeer het, wat te doen het met die twee, gestrand, met die twee getuies, wat die Bybel, die Ou en die Nuwe Testament is. So kom ons lees eers hierdie gedeelte om half een gevoel te kry vir hierdie profesie, en dan sal ons het vir stuk begin ontleed. Dit is nie die hele gedeelte nie, maar ons sal uiteindelik deur het gaan. En ek het een ander sterk engel uit die hemel sien neerdaal, bekleed met een wolk. En een reënboog was oor sy hoof, en sy aangesig was soos die son, en sy voete soos pilare van vuur. En in sy hand het hy een geopende boekie gehad, en hy het sy regtervoet op die see gesit, en sy linkervoet op die land. En die engel wat ek op die see en op die land sien staan het, het sy hand naar die hemel opgehef, en hy het gesweer by hom wat tot in alle ewigheid lewe, wat die hemel geskaap het en wat daarin is, en die aarde en wat daarin is, en die see en wat daarin is, dat daar geen tyd meer sal wees nie. Maar in die dae van die stem van die 7de engel, wanneer hy met die bassein sal blaas, dan is die verborgenheid van God volbring, soos hy die blye tyding verkondig het aan sy diensknegte die profete. En die stem wat ek uit die hemel gehoor het, het weer tot my gespreek en gesê, ga neem die geopende boekie uit die hand van die engel wat op die see en op die land staan. So, weer een kunstenaars voorstelling van hoe dit kan wees. Weet nie precies wat hy in visioen gesien het. Misschien was het op die eiland van Patmos en deel was in die see en deel was op die eiland gewees. Maar dit is iets in daardie lyn wat hy gesien het. Hierdie engel staan met 'n geopende boekie, met sy hand opgehef na die hemel, en hy sê dat daar nie meer tyd sal wees nie. Hy sê nie dis die einde van tyd, hy sê dat daar gaan nie meer tyd wees nie. En dit verwys na die tydprofesieë, want die profesieë wat ons nou bestudeer het, veral die een in Daniël hoofstuk 8, is eintlik die laaste profesie in die Bybel. Daar is nie veel wat daarna gebeur nie. Nou wat is hierdie boekie wat hy so in sy hand ophou? Is dit 'n Bybel? Is dit die boek Openbaring? Is dit die boek Daniël? Ons lees in Openbaring die volgende. Dis die openbaring van Jesus Christus wat God hom gegee het om aan sy diensknegte te toon wat gou moet gebeur. So die boek Openbaring is nie 'n verseelde boek nie. En ek het een aand met u gedeel dat het is jammer dat meeste Christene vandag of baie sê dat die boek Openbaring is gesloten, dis geseel, moet dit nie bestudeer nie, jy mors jou tyd, niemand kan dit verstaan nie. Terwyl dit juist so openbaring is, maar dis openbaring van Jesus. Wie dink jy wil nie hê ons moet meer omtrent Jesus weet? Die vyand. En daarom oortuig hy mense, dis toe, dis gesloten, ons kan dit nie bestudeer nie. Maar ons weet dit is nie die boek Openbaring wat daar die engel vashou, want die boek Openbaring is oop. En dit sê dat dit wys ons wat gaan gebeur. Dan lees ons in Openbaring 22 vers 12. En kyk, ek kom gou en my loon is by my om elkeen te vergeld soos sy werk sal wees. Hierdie verduidelik weer wat ek net nou gesê het, dat daar is 'n oordeel voor Jesus terugkeer. Vers 10 van hierdie gedeelte sê, en hy het vir my gesê, moenie die woorde van die profesie van hierdie boek verseël nie, want die tyd is naby.
So, dis duidelik dat Openbaring heel aan die einde daar een opdracht is om nie die boek te verseël nie. Dus kan daar die nie die boek Openbaring wees. Want die feit dat hy geopen is, beteken hy was eens op 'n tyd verseël. En dit begin met die boek Openbaring as 'n oop boek, dit eindig aan die einde met 'n opdrag, moet dit nie seël nie. Oop, heeltyd. Kom ons lees nou weer, en ek het 'n ander sterk engel uit die hemel sien neerdaal bekleed met 'n wolk, en 'n reënboog was oor sy hoof, en sy aangesig was soos die son, en sy voete soos pilare van vuur, en in sy hand het hy 'n geopende boekie gehad. Ons weet nou, dis nie die boek Openbaring, en watter boek is dit dan? Kom ons lees in Johannes 14 vers 29. Die Heere praat baie keer met visioene, vooral wanneer het te doen het met eindtijd, en hy sê, nou het ek dit aan julle gesê, voordat dit gebeur, sodat julle kan glo, wanneer dit gebeur. Jesus waarskie sy disciples hier oor sy komende kruisdood, voor die tyd, en hy sê, ek wil hê dat julle voorbereid moet wees. So, as het nie die boek Openbaring is nie, wat ander boek? Ons het gestraand hierdie verse gelees ter voorbereiding, so half 'n wenk uitgegooi. En jy, Daniel, hou die woorde geheim en verseël die boek tot die tyd van die einde toe. Baie sal dit deursoek en kennis sal vermeerder. En hy het gesê, gaan heen, Daniel, want die woorde bly verborge en verseël tot die einde toe. Goed, spring terug na vers 4 weer. Onthou ons het gesê, dis een van die groot tekens dat ons in die einde van tyd leef, is kennis wat vermeerder. En hulle reken dat die totale hoeveelheid kennis wat op die internet beskikking is, tot ons beskikking is, op hierdie stadium elke 3 jaar verdubbel. Maar dit neem logaritmies toe. Met ander woord, het was op een stadium elke 20 jaar, elke 5 jaar, op een stadium gaan het elke jaar wees. Dit is net massas inligting en kennis wat tot ons beskikking is. Maar hierdie is een groot teken van die einde van tyd, maar ook praat het van profetiese kennis, soos ons net nou sal sien. So Daniel kry een opdrag om die woorde verseël te hou, en teen die einde van die boek weer, hy sê, jy gaan heen, of die einde van die hoofstuk, jy gaan rus, jy gaan slaap, maar hou die boek verborge, hou dit verseël, tot die tyd van die einde toe. Hierdie boek moet toebly, maar aan die einde van tyd kan dit met ander woorde, dus by implikasie, oopgemaak word. Een van die redes, soos ons genoem het, was dat die boek profesieë bevat, wat in 1798, die 1260 jaar, 1844, die 2300 aandes en morgens, tot vervulling sou kom. En God wou nie gehaat het, dat mense moet spoed verloor, of nie moes glo, dat Jesus in hulle tyd gaan terugkeer. Dit was die verwagting van mense, deur al die eeuwe. So, as ons, soos ek vir u geïllustreer het, een profesie sou ontdek, wat oor 200 jaar in vervulling sou kom, gaan mense moedeloos word. Ons moet gemotiveer wees, om elke dag vir die Here te leef. En dit is hoekom hierdie geseël moet bly. Dit moet oopkom, wanneer die inligting nodig is. So God sê, soos ons net nou gelees het in sy gesprek met die disippels, vir ons vooruitgoed, maar partykeer is dit eers van toepassing op 'n spesifieke tyd in die toekoms, nie nou reeds. Daniel 12 vers 7, toe hoor ek die man met die linne bekleed, wat bo oor die water van die rivier was, en hy het sy regterhand en sy linkerhand na die hemel opgehef en gesweer die ewig lewende, 'n tyd, tye en 'n halwe tyd, en as hulle die mag van die heilige volk geheel verstrooi het, sal al hierdie dinge vervul word. Die tyd van die einde kom na hierdie profesie in vervulling getreed. Ons het die 1260 jaar en Daniel 12 vers 7, die tyd van die einde kom daarna. Maar u sal onthou hoeveel profesieë in hierdie tyd begin vervul het. As ons kyk na die tekens in die sesde seël, het ons 1755 die aardbewing, 1830 en 1840. Ons het 1798 en 1844 in hierdie twee profesieë. So sien jy hoe daar 'n intensiteit is, 'n toename in die vervulling van profesieë om en by daardie tyd. En dit is presies in hierdie tyd wat Daniel eerder Openbaring hoofstuk 10 dan afspeel. Ons leef nou in hierdie tyd van die einde na 1798.
98, soos Daniel 12 vers 7 dat dit insit. En vir die wat tyd het, daar is 'n webtuiste wat bekend staan as die Atomic Clock. Wat hierdie webtuiste doen is, hulle meet volgens nie geestelike of christelike mense nie, maar mense wat te doen het met atoomkrag en energie. Hoeveel tyd oor is voor die wêreld homself gaan uitwis? Dit is baie gegewend, en dan stel hulle nou elke jaar hierdie oorlosie verder en nader afhangend van hoe goed of hoe sleg het gaan. Ek dink met die afgelope week gaan hy nou weer bietjie vorentoe gaan op 'n stadium. Hy was op sy naaste gewees gedurende die koue oorlog, toe die kernkrag tussen die twee groot moonthede, daai kernoorlog plaasgevind het, en hulle al hoe meer en meer kernbomme gebou het. Toe hier in die so 1990s was hy eindelijk op sy beste, toe hulle begin het om ontslae te raak van kernkrag. Op hierdie stadium, toe ek laas gekyk het, so 2 jaar terug, is hy die naaste aan middernag, want middernag gaan ons onsself uitwis volgens hulle. Onthou, dis net 'n aanduiding. Hy is 17 sekondes voor middernag gewees. En onthou, hierdie is nie mense wat noodwendig die profesie glo, of dis mense wat net kyk na in wie se hande is haar kernkrag, wie het, hoeveel daar is, en die toestande in die wêreld en so aan. So, ons leef, as ek kan teruggaan, in die tyd van die einde. Ons leef in hierdie tyd van die wêreldse geskiedenis, wat selfs sekulêre mense sê, dit kan nie vir ewig aanhou nie. Daar was 'n baie interessante studie gedoen deur ekoloog wat sê dat die wêreld gaan binne 15 jaar die hulpbronne, natuurlike hulpbronne uitput, veral water. Dit is waaroor die volgende oorlog gaan gaan. En ek kan klomp voorbeelde vir u noem van mense wat nou allemaal finansieel en ekonomies, daar is 'n wonderlike DVD, The Crash Course, as julle dit wil kyk, om te wys hoe die wêreld op 'n ekonomiese ramp afstuur. Weer, verskillende dissiplines, verskillende mense, allemaal sê dieselfde ding. Ons leef in die tyd van die einde. Daniel het dit voorspel. Goed, so die spesiale boodskap van die boek Daniel, in Daniel 2, die rotskoninkryk, dit eindig met die klip wat sonder toedoen van hande loskom, die klip of die beeld aan die voete tref, en die hele beeld disintegreer die wederkoms. Daniel 7, die seun van die mens aanvaar die koningskap, die heiliges neem die ewige koninkryk in besit, wat die wederkoms is. Daniel 8 en 9, die ondersoekende oordeel wat ons nou na gekyk het, dan die wederkoms. Daniel 11 en 12, wat nie in julle boekies is nie, want ons bestudeer het nie, maar die finale stryd tussen die koning van die noorde en die heiliges, Jesus verskyn om sy volk te red, die wederkoms. So, hier is 'n spesiale boodskap in Openbaring hoofstuk 10, wat ooreenstem met Daniel hoofstuk 12, en die studie kan ons later in diepte na deurgaan, maar dis eintlik dieselfde engel, dieselfde dekreet en dieselfde boodskap. Terug na Openbaring 10, ons eintlike studie na van vanaand. En die engel wat ek op die land en op die see sien staan het, het sy hand opgehef en hy het gesweer by hom wat tot in alle ewigheid lewe, wat die hemel geskaap het wat daarin is, die aarde wat daarin is, die see wat daarin is, dat daar geen tyd meer sal wees nie. Maar in die dag van die stem van die sewende engel, wanneer hy met die basyn sal blaas, dan is die verborgenheid van God volbring, soos hy die blye tyding verkondig het aan sy diensknegte, die profete. So hierdie engel sweer by die lewende God, dat wanneer die sewende engel op sy trompet blaas, en dit is die wederkoms as ons bestudeer het, dis die aankondiging dat Jesus neem nou die koningskap in besit, die wederkoms vind plaas, en elkeen gaan nou sy loon ontvang. Nou, die geskiedenis bevestig dat Openbaring 10 waar is, want onthou, dit praat van Daniel 12, 'n toename in kennis. Dit is ook 'n tydperk van herlewing tussen die 6de en die 7de seël, as ook die 6de en die 7de basyn. En kyk na die geestelike ontwaking wat plaasgevind het. Ek het net nou al die datums aan die genoem. So, die mensdom het bewus geraak dat iets bonatuurlik besig is om plaas te vind. Kyk byvoorbeeld in terme van die toename in kennis na die hoeveelheid skrywers oor eindtyd en profetiese gebeure. In die 16de eeu is daar omtrent 7. 17de eeu 12, 18de eeu 21, 19de eeu meer as 100. Sien jy, neem het toe, daar is 'n belangstelling, 'n intensiteit. Navorsing oor profesie neem al hoe meer toe, en almal fokus op die tyd van die einde. In hierdie tyd is daar 'n groot geestelike ontwaking, en sendingwerk gaan die wêreld in, net soos wat ons nou gelees het. En ek gaan vinnig 'n paar
gedagtes met die deel uit landen. In Zuid-Amerika het Manuel Lacunza boek geschreven, The Coming of the Messiah in Glory and Majesty. In Engeland meer dan 1000 predikers, onder andere Edward Irving, Henry Drummond, wat een bankier en een parlementslid was, William Cunningham, een Schotse leke prediker, wat 21 boeken oor profetieën geschreven is, Horatius Bonner en George Miller, hy het die sending werk onder die weeskinders begin. Maar een geweldige herleving in hierdie tyd. In Holland, Hein Zepter, hy was een kranige prediker en curator van die Koninklijke Museum. Hy het die wederkomstboodskap uitgedra in 2 pamflette oor de grote wereldgebeurtenissen geskryf. Duitsland, bekende Lutherse predikant Bengel is ondersteer door Johan Richter, wat die wederkomst verkondig het en die familiebybel commentaar van 6 volumes die lig laat sien het. In Rusland is al honderde Duitsers wat vervolg was as gevolg van hulle geloof in die wederkomst van Jesus en hulle het hulle boodskap aan die Russe verkondig. Frankrijk en Zwitserland, Nicole Procureur van Nyon skryf in die traktaat oor die wederkomst en professor François-Louis Gossan van die niet gestigte kweekskool in Geneva bied lesings aan oor die profetieë en Jesus se spoedige wederkomst. In Scandinavia, hier is baie interessant, was preek verbode tensy hy 'n Lutherse predikant was. God moest alternatieve methodes gebruiken en kinders van so jonk as 7 jaar het op tafels gespring, die evangelie verkondig en dan weer verder begin speel sonder dat hulle vervolg kon word as gevolg van die verbod. In die mond van kinders en zeiglinge sal hier die waarheid hoor. Dit kan weer in die toekomst gebeur. Sendelinge waar die wereld ingaan, Joseph Wolff van Indië tot in die Amerikaanse congres. En onthou, hier is in een tyd wat communicatie zowel as vervoer baie primitief was. Henry Martin en Carey was naar Indië geweest, Judson naar Burma, Morrison naar China en James Moffat en David Livingston naar Afrika. In Amerika teen 1842 het meer dan 500 predikanten van verschillende kerkgenootskap die wederkomst verkondig. 1844 was meer dan 2000 lesings oor die wederkomst van Christus aangebied, 5 lesings per dag vir 'n jaar. So dit neem toe in intensiteit, soos wat hier die profetie nader en nader kom. Maar nou is daar een probleem, die algemene siening in daar die tyd, soos wat het hier op die skyfie is, verkeerdelik was as volg gewees, dat die einde van die 2300 jaar gaan lei tot die wederkomst. Hoezo? Daniel 8, een engel praat met die ander een, hoe lang gaan hy toelaat? Dan sê hy, 2300 aandes en morgens, dan gaan die heiligdom in sy regte staat herstel word. Op daardie stadium het hulle nog nie die verbintenis tussen die hemelse heiligdom en die aardse tabernakel verstaan nie. Al wat hulle verstaan het, is die heiligdom is die aarde. Die aarde gaan herstel word, dis die wederkoms. Verkeerdelik. Want wat sê Matteus 24 vers 31? Niemand ken die dag en die uur, nie eers die engel in die hemel nie, maar net my vader. So, hierdie was die populaire deel van die populaire siening gewees, en nou het jy al hierdie mense wat preek en verkondig. So, kyk wat gebeur nou in vers 9, en ek het naar die engel gegaan, en dan hom gesê, ons het nou gekyk, wat ek eerst net weer opsom, nou hoe hierdie geestelike ontwaking plaasgevind het, al hoe meer en meer toeneem. En ek het naar die engel gegaan en hom gesê, gee my die boekie. Hierdie geopende boekie, die boekie Daniel. Toe sê hy vir my, neem en eet dit op. En dit sal jou maag bitter maak. Maar in jou mond sal dit soet wees, soos jening. Goed, om die boekie te eet, beteken om het te bestudeer, om het te bewaar. Gaan lees gerus, Jeremia 15 vers 16, Esegiel 3 vers 1, wat verwys daarna. En hier was daar een specifieke man wat een groot rol gespeeld het, juist om dit te doen. Een man by die naam van William Miller, hy is een baptist, en hy preek sy eerste preek in Augustus 31. 2 jaar later val die sterreleen, hier die groot natuurteken, en het bevestig vir baie van hierdie mense dat die Bybel is waar. Maar nie net William Miller nie, maar klomp ander predikers van verskillende denominasies. So hier het ons vir Joshua Himes, hy was een christen geweest, Josiah Leach, hy was een episcopaal, eindelijk een methodiste episcopaal, Charles Fitch, hy was een congregationalist, Hiram Munger, al hierdie mense van verskillende denominasies, preek diezelfde ding, die wederkomst is op hande, want hulle het hier die boekie geëet, hulle het hom geproe, en dis goeie nuus.
Maar ons het gelees, dit gaan sy maag bitter maak, en herhaal het, hier is hulle profetiese kaarte van die dag, nogal baie interessant, en dis die tent wat hulle by mekaar gekom het in, om hierdie dinge te verkondig, en dit is een soet boodskap, die Here kom terug, maar soos ons eerst gelees het, dit het een bitter smaak in die mond gelaat, of in die maag eerder. Waarom? Kom ons lees nou vers 10. Toe doen hy dit, eerst vraag hy, ek wil die boekie hee, hy sê, jy kan hom kry, maar hy gaan bitter wees in jou maag, maar soet in jou mond. Toe neem ek die boekie in die hand van die engel, en ek eet dit op, bestudeer die boek Daniel, en in my mond was het soet soos jening, maar toe ek dit geëet het, het my maag bitter geword. Hoekom is dit 'n bitter-soet ervaring? Dis soet, want met die studie van die woord het hulle bepaal verkeerdelik dat die wederkoms gaan plaasvind op 22 Oktober 1844. En God laat dit toe vir 'n baie spesifieke rede wat ons net nou na sal kyk. Hy kon hulle daar die insig gegee het om het nie te doen nie. Hulle verstaan nie die hemelse heiligdom, die aarde is die heiligdom, dis die wederkoms. Nou wil ek hier net waarsku teen datumstelling. Want baie keer is daar mense wat datums wil koppel. En een van die meest algemene vrae wat ek kry met so'n seminar is, hoe lank nog voor? Wat ook al, jy kan nie oopspasie invul. En vir meeste van die antwoorde het ek nie 'n idee nie. Want die tydprofesie is duidelik, maar hoe lank dit gaan neem om uit te speel, sê die Bybel nie. Wat het wel sê, as die Here die tyd en geregtigheid nie kortklip nie, sal geen vlees oorleef. So dit sê, dinge gaan baie die mekaar raak op een stadium. En as die Here nie einde daaraan maak, soos hy ook gemaakt het in die dae van Noag en Lot, dan gaan niemand het oorleef. Maar die gevaar van datumstelling is drieledig. Misschien moet ek net noem, so 7 jaar terug, misschien langer, was daar 'n man gewees hier in Suid-Afrika, wat die binneblad advertensie van die Sondagkoerant rapport gehuur het, het om R250.000 gekos, daai tyd. Die hele binneblad en geadverteer het, Jesus kom terug en hy het 'n spesifieke dag, datum en tyd gegee. Onthou julle dit? Nou, mens kan lag vir so ou, want hy het sy geld gemors, maar hy was toegewyd, hy was bereid om 250.000 te spandeer op sy oortuiging. Maar die gevaar van datumstelling is drieledig. Eerstens, baie van die datums kom en gaan, soos hierdie voorbeeld wat ek nou genoem het, en mense verloor hulle geloof. Hulle sê naderhand, maar het kan nie meer wees nie. Tweedens, sommige mense redeneer, kom ons sê die datum is 2027, dan sê hulle, dis nog ver, ek kan nou leef soos ek wil, ek moet net so op oujaars aand van 2026 gaan, moet ek nou my leven recht kry, want nou is die einde in sig. En hulle mis die punt, dat die einde is ook die dag wanneer ek my kop hier op aarde neerleef, en dan kan ek nie meer besluite vir die Here maak. Dan is my lot verseel. Solank ek asemhaal kan ek, tot dan kan ek nie. Die derde gevaar, en hierdie is my die grootste gevaar, julle sal onthou, 2 Tessalonisense 2 oor die Antichrist sê, die wederkoms van Jesus sal voorafgegaan word deur die openbaring van die Antichrist. En ons het net so stuk gevat daaraan, maar het praat eintlik van 'n valse wederkoms wat Satan gaan namaak. Onthou wat ek gesê het, vir alles wat God voorstaan het, Satan 'n namaaksel. En dit wil voorkom uit daardie gedeelte dat hy gaan Jesus se wederkoms namaak. So nou is daar 'n verwagting deur baie van hierdie datums van mense dat iets moet gebeur. Party weet nie presies wanneer, party is oortuig en is bereid om hulle geld daarby te sit. Maar daardie verwagting is nie net onder Christene nie. Julle het al gehoor van UFO's, vreemde vleende voorwerpe. Dis nou nie daai piering wat jou vrou gooi as jy wil kwaad is in die kombuis nie. Daai nie daai vleende piering nie. Maar dit is nou totaal en al sekulêre mense. Maar daar is 'n verwagting geskep, hulle glo, daar is lewe in die buitenste ruim, en dit wat gebeur het in die plek in Amerika, ek kan nie sy naam vir die oomblik onthou nie, dit was mense wat hierna toe gekom het, Section 451, denk ek noem hulle, en mense kom terug, so selfs onder mense wat nie in God glo nie, is daar verwagting van iets wat moet terugkom. Weet jy wat, as jy met mense praat, amper enige geloof, wêreldgodsdienst, binne verskillende denominasies in die Christendom, ateëste, daar is 'n verwagting geskep by amper almal. En ek glo, dis die gevaar van datumstellings, want as Satan God sy wederkoms namaak, gaan baie mense mislei word. So wees versigtig. En daar's 'n paar baie maklik identifiseerbare redes hoe ons kan sien, maar die belangrikste is Johannes 10 vers 10 wat sê,
Die skape ken die stem van die herder en hulle volg nie 'n vreemde een na nie. En ek wens ek kon meer inligting hieroor met julle deel, want dit is baie interessant. Maar, nou wil ek net iets praat oor hierdie soete ervaring. Kom ons sê weer, ons ontdek 'n profesie wat sê dat die Here kom terug op 22 Oktober, nie 1844 nie, maar 2022. 7 maande, dan kom die Here terug. Wat sal u verander in die lewe? Wat sal u anders doen? Wat sal u ontsla raak van? Wat sal u herprioritiseer in die lewe? Terwyl u miskien dink aan spesifieke dinge, weet ons wat die antwoord moet wees. Niks. Ons moet elke dag leef asof ons gereed is dat die Here gaan kom. Maar die mense in daardie tyd het eintlik hulle hele lewe op hou gesit, want hulle het geglo Jesus kom terug. Hulle het daardie jaar nie eers geplant nie, want wie het aardappels nodig as ons in die hemel gaan wees? Mense het van hulle dier en persoonlike familie items verkoop en daai geld in die verkondiging van die evangelie gesit, want wie het mooi porselein nodig as ons in die hemel gaan wees? Almal mislei, almal verkeerd, maar hulle was opreg oortuig dat dit gaan wees. Ek lees 'n paar van hierdie mense se ervarings uit die geskiedenisboeke. En terwyl ons nou fokus op 'n gedeelte van Noord-Amerika waar dit plaasgevind het, het ek net nou vir u gewys dat dit was eintlik wêreldwyd. Ons diepste hoop en verwagtinge was aan stikke. Dis toe 23 Oktober kom en niks gebeur het nie. En jy kan dink dat hierdie soete ervaring, Jesus kom terug, nie eendag nie, môre, word 'n bitter teleurstelling toe dit nie gebeur nie. Ons diepste hoop en verwagtinge was aan stikke en so verslaag gees en geween het oor ons gekom soos ek nog nooit ervaar het nie. Dit het gevoel asof die verlies aan alle aardse geliefdes nie 'n vergelyking kon wees nie. Mens kan daaraan dink, want jy dink jy gaan hemel toe en skielik is dit nie so nie. Ons het gehuil en gehuil tot die dag gebreek het. Ek het diep in myself hieroor nagedink en gesê, my wederkoms ervaring of ondervinding was die rykste en helderste van al my Christelike ondervindings. As dit 'n mislukking moet wees, wat is die res van my Christelike ondervinding werd? Ek wil hê jy moet mooi hierop let. Want na afloop hiervan was daar verskeie dinge wat gebeur het, verskeie roetes wat mense geneem het. Is die Bybel hierdeur as 'n mislukking geopenbaar? Is daar dan geen God, geen hemel, geen goue huisstad, geen paradys nie? Is alles net 'n slim uitgewerkte fabel gewees? Laat 'n mens dink aan 2 Petrus 3 wat daarvan praat. Is daar geen werklikheid vir ons gekoesterde hoop en verwagtinge van die dinge nie? George Knight se boek Millennial Fever and the End of the World. Ek was bevoorreg gewees om saam met my dogters so 'n paar jaar terug die spesifieke plek te bestudeer waar William Miller, George Knight het nou net geskryf, geglo die wederkoms gaan plaasvind. En dit was op hierdie klip, hulle noem het tot vandag Ascension Rock, in New England in Noord-Amerika. En hier het honderde mense by mekaar gekom. As jy sien so in die prentjie, is daar so vallei, het nou 'n bietjie toegegroei, dit was oop gewees. En die mense het gebid en gewag vir die wederkoms verkeerdelik, en dit het nie plaasgevind nie. En as 'n mens daar staan, en jy dink, hoe moes dit gewees het, die werklikheid wat hulle dit mee ervaar het, is nogal treffend. Maar dit het nie gebeur nie. Hiram Edson het daai eerste gedeelte geskryf. En natuurlik het die manne met hulle gespot, want soos wat gebeur het met die man wat nou die advertensie in die koerant gebeur het, dit het nie plaasgevind nie. So op die verbale front het die Garrison se Liberator van 8 November 1844 opgemerk dat Miller en sy navolgers gelei was deur 'n betreurenswaardige fantasie van die brein. Ja, hulle haal hulle nou uit hoor, want dit het nie gebeur nie. En hulle het dit verkondig en hulle het alles, daardie winter het hulle eintlik honger gelei omdat hulle nie voorberei het deur genoeg kos te plant nie. Dis hoe erg het was. Die New York Evangelist het 'n dag voor die tyd daarop gewys dat dit die laaste dag van die wêreld nog nie aangebreek het nie. Nieteenstaande die oortuigende voorspellings van Miller en sy misleide volgelinge. Die wiele van natuur rol steeds ongehinderd voor, die son het nog nie vergeet om op te kom nie. Die son sal sy toegelate rondtes vir eeuwe voltooi wanneer die hedendaagse profete en die profesieë al vergeet is. Natuurlik het die misnaamde olyftak ook sy eie deeltjie aan te bied wanneer dit die donderslag rooi met ongekende wraak neerstort op Heinz en sy mede-outeurs van die Millermania. So hier is 'n spotprent wat in daardie selle koerant was wat wys hoe hulle nou opgaan hemel toe en al die mense is daar en hulle het regtig hierdie ouens uitgehaal. Omdat hulle hierdie dinge verkondig het en dit nie plaasgevind nie. So, miskien moet ek net teruggaan. As gevolg hiervan, moes die mense wat wêreldwyd
hierdie wederkomstboodskap verkondig het, teruggaan na hulle mense, en nou rede aanbied hoekom het nie so was nie. En daar was verskeie maniere hoe mense dit nou gedoen het. Sommige mense het totaal in al hulle geloof in God verloor. Hiram Edsomse gedeelte sin speel al van op, hy sê, maar hy het nie, maar het, is het alles dan verniet. Ander het teruggegaan na hulle kerke toe en gemaakt of niks gebeur het nie en probeer om aan te gaan. Ander het splinterbewegings begin, soos die spiritualizers, vergeestelikers, wat gesê het, maar die Here het gekom, maar is net geestelik, hy het in jou hart gekom. Onthou, hulle moet nou kredietwaardigheid kry in die mense waar hulle was. Daar is baie groepe wat uit hierdie ontstaan het. Sommige het teruggegaan, soos ons net nou sal lees, na die woord, om te probeer uitvind waar het hulle fout gemaakt. En die Here laat het toe, hy profeteer selfs in Openbaring 10, dat daar 'n bitter teleurstelling gaan wees, want baie van hierdie mense was in hierdie beweging ingesuig, slegs vir die sensasie daarvan. Dink hoe sou dit wees as ons vandag so iets sou doen. 'N sensationele beweging en is die wederkoms en daar was opregters gewees, maar God wou die skei wat opreg was, van die wat net daarin was, want dis maar eintlik die modegier van die dag. Gedurende hierdie tyd het, of eintlik voor hierdie tyd, in 1832 het Edward Irving 'n reeks lesings gehad waarin hy die geheime wegraping teorie die lig laat sien het. En aanvanklik was dit nie baie goed aangeneem nie, maar na hierdie teleurstelling is dit een van die routes wat mense gevat het. En ons het gepraat oor futurisme, wat die historiese vertolkingsmanier eintlik vernietig het as gevolg van die Jesuïtiese priester wat 'n ander metode van Bybelinterpretasie begin het. So, ek gaan vinnig dit op die skerm sit weer, dit wat ons tot dusver na gekyk het in die historiese metode, vat ons tot by die wederkoms van Jesus. En daar is, ek gaan dit nie weer met die deur gaan, maar hier is 'n tweede model wat wys in die futuristiese metode, word daar 'n groot gaping geplaas tussen die 69ste en die 70ste week. En ons het al in diepte daarna gekyk, wanneer ons oor die wederkoms praat, sal ons ook weer daarna kyk. Was hierdie wederkomsbeweging wêreldwyd van God? Die beweging vind plaas na 1798, is die eindelike van die pauselike heerskappy, en dan begin van die tyd van die einde. Dit begin in die eerste deel van die 19de eeuw met die vermeerdering van kennis, en veral profetiese kennis soos ons nou gesien het. Dit val saam met die 2300 jaar profesie wat in 1844 geëindig het. Die begin van Jesus' tweede fase van sy hemelse bediening bevestig dat daar ondersoekende oordeel in die hemel is. Openbaring 14 vers 6 en 7. Ons verwys baie hierna want dis een van die belangriker verse. En ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met die ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee om die heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom. 'N spesifieke uur van God se oordeel wat bepaal is. 'N spesifieke tyd. En daardie tyd van God se oordeel, wanneer hy met die ondersoekende oordeel of die tweede fase van die bediening begin, was 22 Oktober 1844. Net nog 'n dag hier op aarde, niks anders het gebeur nie. God is net besig om dinge in die hemel af te rond, sodat hy kan terugkeer. Hy bring sy oordeel saam met hom. Op aarde was dit vir sommige mense 'n groot teleurstelling gewees, maar eintlik net nog 'n dag. En dan 'n oproep tot Skepper aanbidding, aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. Ek moet vinnig hieroor praat. 'N man by die naam van Charles Darwin skryf 'n boek, Origin of Species. As jy die boek ooit kan lees, is 'n interessante boek. En hy skryf hom en eers 13 jaar later publiseer hy hom. Raai watter jaar word die boek in gepubliseer? 1844. So met hierdie geestelike herlewing en ontwaking kom daar 'n teenvoeter, die hele evolusieteorie, wat eintlik hierdie pragtige boodskap vernietig. En daar's nog 'n paar baie groot dinge wat in die wêreld gebeur wat wys dat die vyand het ook geweet van hierdie profesie en dat hy nou alweer met sy metode van sy kant af probeer om dit te vernietig.
Dat is een hele lezing over evolutie. Ik is niet evolutiekundige, nie, maar ik geloof die wereld is door God geschapen. En ons kan later misschien informeel houden gesels. Goed, so hier die diensten op aarde, wat plaatsgevind het, dat was die dagelijkse dienst, en dan die jaarlijkse een. Skielik bestudeer sommige mensen hierdie profetie en hulle besef. 2300 anders morgens, dan zal die heiligdom in sy rechte staat herstel word. Die probleem was niet meer die datum. Die datum is perfect. Hij is vastgesement, 457, Jesus' doop, alles is perfect. Die probleem lê met die interpretatie oor waar die heiligdom is. En hulle begin besef dat die heiligdom is niet die aarde nie. Die heiligdom is aanvankelijk geweest die tabernakel, nader aan die tempel, waarvan daar eindelijk die oorspronkelijk hier in die hemel is, en hier die eindelijk voorbeeld is. En Jesus tree voor ons in, soos Hebreërs voor ons sê. Ons lees weer die ervaring, en hy vertel het so in diepte, hy sê, ek het in die middel van die land tot stilstand gekom. Ek het duidelijk en helder gesien, dat in stede daarvan, dat die hoëpriester uit die allerheiligste van die hemelse heiligdom, na die aarde toe moes kom, soos hulle gegloed, op die 10de maand aan die einde van 2300 dae, dit was die algemene verwachting van die Millerite, dat hy vir die eerste keer op daardie dag die tweede afdeling van die hemelse heiligdom betreed, en dat hy een werk gehad het om te verrig in die allerheiligste, voordat hy nou naar die aarde zou terugkom. Haan en Edson, twee van die mensen, het tot gevolgtrekking gekom, dat hulle ontdekkings dit was wat die oorblijfsel nodig gehad het. As een gevolg daarvan het Edson en Crozier ooreengekom om die onkoste verdrukwerk te deel in die Crozier artikel oor die onderwerp van die heiligdom so skryf. Volgens Edson het Crozier begin om hulle gesamentlike studie vroeg in 1845 in The Day Dawn te publiseer. 1846 is hulle ontdekkings deur The Day Star extra gepubliseer onder die titel Die Wet van Moses. En deur bybelstudie het Crozier en sy collega's antwoorde verskaf tot vrae soos wat het eintlik gebeur op 22 Oktober 1844 aan die einde van hierdie 2300 jaar profesie. Wat was die heiligdom wat gereinigd moest word? In ander woorde is die aarde, of verstaan ons nou skielik dat die datum reg was, maar dat die heiligdom in die hemel is? Hulle begrip of hulle belangrijkste gevolgtrekking soos gepubliseer kan opgesom word as een letterlijke heiligdom bestaan in die hemel. Die heiligdom in die wildernis was een volledige sienbare verteenwoordiging van die plan van verlossing wat de afbeelding was van die hemelse heiligdom. En die Bijbel beskryf dit ook so in Exodus 25 vers 8, wanneer God vir Moses sê, bou vir my een tabernakel dat ek in julle midde kan woon, maar hy baseer dit op die blauwdruk wat God hom nou gee van die hemelse tabernakel. Net soos die aardse priesters een tweefase bediening in die wildernis gehad het, so het Christus ook een tweefase bediening in die hemelse heiligdom. Die eerste fase het begin, die heilige afdeling met Jesus' hemelvaart, die tweede het begin, 22 Oktober 1844, toe hy beweeg het van die eerste afdeling naar die tweede afdeling, toe hy begin het met die finale oordeel. Nou is het belangrijk dat die eerste fase sy funksie het nie opgehou nie. Want die eerste fase was dat hy vir ons intree voor God die Vader. Dit doen hy nog steeds. Maar nou neem hy additionele rol al aan in die oordeel ter voorbereiding van Jesus' wederkomst. Ek gaan die rest van die aanhalings oorslaan, julle kan het op julle tyd deurgaan, Openbaring 10 vers 11. Ek wil ons moet teruggaan na Openbaring 10 vers 10, want ons het een beetje lang gepraat weer in die geschiedenis, wat ons net weer die draad optel. Openbaring 10 vers 10, toen neem ek die boekie uit die hand van die engel en eet het op. In my mond was het soet soos jening, maar toe ek het geëet het, het my maag bitter gemaakt het. Hulle neem hierdie boek van Daniel, hulle bestudeer het wereldwijd met intensiteit en verkeerdelik glo hulle dat Jesus' wederkomst gaan plaasvind, want die heiligdom word gereinigd, die heiligdom is die aarde. Maar dit gebeur nie. En hierdie soet ervaring van een wederkomstboodskap word een bitter teleerstelling. En verskillende mense doen nou verskillende goed om weer terug te gaan na hulle mense sonder eier in hulle gesig. Maar Openbaring 10 vers 11 sê, en hy het vir my gesê, jy moet weer profeteer oor baie volke en nasies en tale en konings. Jy moet weer profeteer. Speciale opdracht word in 1844 gegee. Profeteer weer oor baie nasies en tale. Met ander woorde, hierdie is nie die einde nie. Hierdie was het 'n leerstelling geweest, maar gaan terug en bestudeer die woord van God, vind die ware betekenis daarvan en verkondig dit.
Ons het net nou hierdie drie engele boodskappe geleer. Godse drie engele boodskap is wat verkondig moet word. So, dit was tweeledig. Eerstens, die korrekte weergawe van wat gebeur het in 1844. Maar wat is daarom nog te verkondig? Die drie engelse boodskappe. Eerst een oproep tot skepper aanbidding om God te eer. Tweede een, kom uit daar uit my volk of kom uit Babylon uit, want Babylon het geval. Die derde ene is een waarschuwing teen die merkteken van die dier. Hier is een opdracht in Openbaring 10 vers 11 dat daar weer geprofiteerd moet worden. En hierdie is die boodskappe. Erken Babylon is vals, moet nie aan merk of getal van een naam ontvang, breek weg uit Babylon. En hierdie vers, en ek het een ander engel in die hemel oor sê, gaan uit daar uit my volk, zodat jullie niet gemeenschap met haar sondes mag heen, van haar pla ontvang nie. Het is baie duidelijk dat Godse kinders is, betek keer ook in Babylon, maar hier is een oproep om hulle los te maken van Babylon, om uit Babylon uit te komen en God na te volgen. Ons rond af met de vers in Openbaring hoofdstuk 3. Omdat jy die woord van my leidsaamheid bewaar het, sal ek jou ook bewaar in die uur van beproeving, wat oor die hele wereld gekom het, om die bewoners van die aarde op die proef te stel. Kyk, ek kom gauw. Hou vast wat jy het, zodat niemand jou kroon kan wegneem nie. Hou vast, selfs al is al moeilike tye, hou vast, selfs al raak dit miskien vir jy moeilik, en al raak jy moedeloos, hou vast, mense die al die eeuwe het, want die Heere beloof, sy wederkomst is op hande. En ek wil opsom wat ons vanavond oor gepraat het, terwyl die meisies voor en toe kom, hulle gaan een lied sing oor die heiligdom. Dit is een prachtige lied, julle kan so lang begin regkooi hier so. Ek ken nie, hoop nie julle gee om as ons praat so tussen die voorbereiding. Maar in wese, die profesie insetsel tussen die 6de en die 7de bassein, praat oor spesifieke belofte vir Godse kinders in hierdie tyd, net voor die wederkomst. En die gedeelte wat ons bestudeer het, hierdie engel staan met een geopende boek, met ander woord hy was toe, die enigste boek wat op een stadium geseel was, maar met de opdracht om later op te maak, is die boek Daniel. En dan sê hy vir die engel, of die engel sê vir hom, hy vraag eintlik, kan hy die boek eet? En die engel sê ja, maar het gaan bitter wees in jou maag, maar soet in jou mond. Om een boek te eet beteken om het te bestudeer. So hulle bestudeer hierdie wonderlike boodskap en is goeie nuus. Jesus kom terug, maar ai die bitter teleurstelling toe dit nie plaasvind nie. En die geestelike herlewing wêreldwyd het mense dit geglo. Maar uit hierdie beweging moet mense nog steeds weer profeteer en weer die boodskap herstel. Vertel dat die probleem was nie gewees met die datum, maar die probleem was met wat mense verwag het. So Jesus het gedurende sy hemelvaart toe hy hemel toe is, begin om vir ons in te tree voor God die Vader. En dit doen hy tot met die einde van tyd, maar op 22 Oktober 1844 vervul hy 'n nuwe rol. Hy begin die finale oordeel, net soos die aardse tabernakel ook daar die jaarlikse diens gehad het. En die bedoeling daarvan is om die oordeel te finaliseer, nie die voltrekking van die oordeel nie, maar die besluitneming van die oordeel, want hy bring sy loon saam met hom. En weer, God het nie al die jare nodig nie, maar hy doen dit, want hy weet ons is nog genade tyd. Hy wil soveel as moontlik mense red. Dit is sy doel. Kom ons bid saam. Dank Heere dat hy vir ons voorsiening maak en vir ons intree. Dank Heere dat ons vergifnis van sondes kan kry, omdat Jesus vir ons op die kruis gesterf het. Ons loof en prys u naam. Dank Heere vir die woord wat duidelik weer tot ons harte spreek en wees u ook die naprediker van vanaandse boodskap. Mag ons ons sake met u reg maak en reg hou ter voorbereiding van die ewigheid saam met u. Dankie dat daar die dag op hande is, as ons om ons kyk na die chaos in die wêreld, dan raak ons opgewonde, ons het 'n lied in ons hart, en het is nie meer lang nie. En Here, mag ons, wanneer ons onderskeie weer nou gaan veilig by ons huise aankom, gee ons 'n goeie nagrus, hou die hand oor ons in hierdie tye, en ons bid en vra dit nie uit verdienste nie, maar in Jesus se naam. Amen.